Dis tyd vir presensie. Die splinternuwe reeks uit die veld geslaan is slegs te sien op roeptv.com. Hierdie program fokus op die lewens van bekende Suid-Afrikaanse sportpersone. Ons vertel die story van bekende fietsryer en laureus sportsambassadeur Grant Lottery. Een man wat na een levensgevaarlike fietsongeluk nie net weer opgestaan het, maar terugbeklei het om 1430 km in 3 dae af te lê. Kids Hub TV verken die Kids Hub dorpie met Eugenie, die vriendelike rooi marionet, Chief Mafuta, die olifant Lady Giraffalus, die wijze kameelpaard en Mickey Monkey, die aap. Hulle leer lekker vaardighede, verken die Bybel en volg Jesus sal. Ons sonnegaand fliek is Camp New Humble Pie, wat handel oor die interessante en snaakse ervaringe van 'n groep kampkoördineerders, lesse van liefde en vrede en geduld. Dit alles word bediend met 'n lekker snit Humble Pie. Hierdie alles en nog meer te sien op roeptv.com, met Christen Films reeks op jou tyd, enige plek.